Goeiemôre, môre, môre. Ons het besluit ons gaan nou begin met 'n paar nommers vandag. Ons is nou al 48 dae wat ons nou al toer. Ons het al 8500 kilos gery. Ons het oor die 100 nuwe voëls al afgemerk. Maar ons begin by 'n lae vlak. En dan het ons al, dink ons, ten minste 7 nuwe diere al gesien. Ons het al by 27 verskillende kampeerplekke gewees of lodge. En ons is nog net by 3 groot winkels gewees waar ons kos gekoop het. So, right. Ja, hierdie week het ons begin in Kenia. Ons eerste keer in Kenia, ons van Tanzanië af. En hierdie grenspos, maklike grenspos gewees. Regtig 'n uur toe ons daar deur albei kante, albei lande een grenspos. En toe ons af see toe. Ons is by Diani strand gekamp. Dis 'n marine reservaat. Pragtig. Jy sal sien hoe mooi is die strande. En toe ons vir 'n dag Mombasa toe, 'n bietjie toer gehad deur Mombasa, die ou deel van Mombasa. Daar het ons opgery Tsavo toe. Dis een van die groot parke in Kenia. En 'n pragtige tyd daar gehad. En van daar af is ons Amboseli toe. Amboseli is een van die bekendste parke in die wêreld. Hy sit reg in berg Kilimanjaro. En ons het die ice cap bo op die berg gesien. As ons die foto sien, die grootste olifanttande gesien wat ek in my lewe gesien het. En baie lekker gekamp. En Ek wil net gou-gou terug gaan na Tsavo toe. Die snaakste bok. Ja, nee, julle gaan lag. Ja, nee. Errol, vertel die storie. Ja, nee, ek dink op die 7de dag van die skepping, toe God bietjie gerus het, toe die engeltjies besluit hulle gaan 'n Kak maak. bietjie triek trek, en toe vat hulle die bokkie en toe trek hulle sy nekkie uit. Maar dis 'n gewone bok, nê? Ja, nee. Soos 'n impala. Ja. Met net so 'n lang nek. Ja, anyway. So en toe is ons nou op pad noorde toe en dis waar ons ons week eindig. Ons is deur Nairobi gery en massiewe stad. Ek vir jou sê, as ons dink Johannesburg, Pretoria aan een is groot. Hierdie is massief. En die pragtigste snelweë. Dit is eers op die volgende video. O, okay, ek kan nie veel, maar dit kom eers volgende video so. Maar een ding wat ek vir julle wys, Kenia is ontwikkel. Kenia is wat my betref tot waar ons hier in Afrika trek, die mees, een van die in Suid-Afrika se lieg, as dit nie plus is nie. Die treine werk, die paaie is mooi, daar's landbou, daar's mynbou, die stad is groot. Ja, dit is nogal 'n eye-opener. Jy weet, mense dink altyd aan donker Afrika. Hier is nie donker Afrika nie. Daar wel, daar is beboude gebiede waar ons dink Nairobi lyk groter as Johannesburg. Maar dan is daar ook die afgeleë plekke wat maar rof ook is. Maar van die lande wat ons besoek het, is Kenia definitief die mees ontwikkeldste land, kan dit sien. O ja, nee, dis goed. Maar geniet dit saam met ons. Right, ons is nou deur die grens in Kenia en kyk hoe mooi lyk die paaie. Dis asof daar sommer minder stof ook is. Ry heerlik. Hier in Kenia lyk dit vir my is daar 'n goeie werkende treinstelsel, oulike spore en goeie stasies. Op pad Mombasa toe is dit maar weer vragmotorstad. Dis maar net vragmotors. Seker maar enige hawe. Eindelik het ons hier aangekom. My jessie, alweer 10 ure gery. Ons is nou hierso in Kenia by 3 dae se kampeerplek. Hoe waai die wind en die reën hier buite. Wat 'n pragtige land is Kenia. Ons is nou aan die suide van Mombasa. Ons is in Diani. Dis 'n natuur-marine reservaatgebied suid van Mombasa. Ons kamp hier so op 'n redelike verlate area. Ja. Ons is so te sê op die ewenaar. So die water is warm, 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 selfs vir my. Ek sou sê, wat dink jy, Erhard? Omtrent 25, 25. Verfrissend nog, nee. Ferry van Mombasa, wat 'n eiland is na die suide van Mombasa, waar ons kamp. So al die karre is nou op die ferry. So daar's ook 'n pad wat jy kan omry. Boma Simba Camping. Mooi bougainvillas. Ons is nou in Tsavo Oos, 'n pragtige beboste omgewing. Dis definitief iets nuuts. Dis daai boekie, ek sal dit nou opkyk. Dis in die boek. Ek het al lang netjies. Ja. Dit is goed as 'n rooi boek. Met 'n Want hy is vir lang bene. Ja, met lang bene, ja. Vreeslik baie skoenlappertjies oral. Dis regtig 'n mooi park. Baie rooi sand. En die Jerenik. Weer 'n lang weekie. Ek sal net 'n bietjie weer netjie terugbring dat mens kan sien. Daar is hy. Kyk 'n bietjie hiernatoe gou. Yes, het lyk vreemd. Hulle noem ook 'n giraf gazel. Heel tongetjie. Ek dink dit is net so nuuskierig. Onvolwasse bateleur wat hier daar vlieg. Hi julle. Dit is ons het nou 'n video gemaak van hierdie week, maar hy is 'n bietjie lank. Ja. So ons besluit om weer in twee te deel dat julle nou nie dit wil kyk nie. En ja, weet jy, ons die eerste deel gaan maar oor die Mombasa en Tsavo. En wat ons opval soos ons gery het, is die industrie in Kenia, groot sementfabrieke en ander fabrieke, is groot staalaanleg. Wat ons nie noodwendig in die ander lande gesien het nie. En 'n tweede ding wat ons mag ek miskien genoem het, is dat ek dink ons tydsberekening van ons trip was perfek geweest. Ons het begin in Mei, en ons is die groot reëns gemis. Jong, die paai kan modder raak, die grondpaaie. So ons het baie van dit gemis. Daar is 'n paar wat bietjie soos ons Afrikaans sê snotterig is. Maar oor die algemeen is die paai nie sleg nie. Mag ek nie dit gesê het nie. En so ja. Maar die voordeel is dat ons die enigste mense in die hele Afrika is wat kamp. Sekere goeie 95% van die tye waar ons gekamp het, was ons die enigste kampeerders. Ja. Kyk, daar's min overlanders. Die meeste mense wat Oos-Afrika besoek, veral Tanzanië, Kenia en Uganda, vlieg in en hulle gaan met 'n toeroperateur. Daar's baie van hulle. Ja, en seker die hotelle, maar die seisoen begin eers 1 Julie, nee. Ja, maar daar's min kampeerders. So ons bespreek nie. Ons ry en ons besluit ons gaan môre daar slaap, dan WhatsApp ons. Ons het nog nie een keer gekry dat gesê daar's nie plek nie. Die meeste keer is ons kyk net agter ons, hier is nou 'n fantastiese kampplek, hier's niemand nie, is net ons. Is net ons. Okay, so dan die tweede deel wat ook al klaar gemaak is, wat maar vinniger dan gaan kom, gaan dan oor Amboseli. Amboseli. Liefde groete. Bye. Bye.